Enigiets wat nie groei nie is dood. Dit sluit jou boerdery in. Dit sluit jou as mens ook in. Enigiets wat nie groei nie is dood. Wie van u het al gehoor van die term van samevoeging van marginale groei? So my vraag aan jou is vandag, jong boer, as ek vir jou sê, kan jy 'n bietjie beter wees as gister? As ek vir jou vra, kan jy die plantproses 1% verbeter in jou boerdery? Kan jy die giftoediening in jou boerdery 1% verbeter? Kan jy die wyse waarop jy besproei met 1% verbeter? Kan jy die wyse waarop jy topbemesting toedien met 1% verbeter? Kan jy die wyse waarop jy jou finansies bestuur met 1% verbeter? Die resultaat daarvan is eenvoudig dat wanneer jy, en dis onmoontlik om dit te kan doen, maar vir 'n jaar lank, dag vir dag, elke dag 1% verbeter, is die resultaat op dat op jy op dag 365 37 keer verbeter.